Die grootte van die elektriese veld by 'n punt P vanaf 'n positiewe puntlading Q is x newton per coulomb. Watter stelling oor hierdie elektriese veld is korrek? Die korrekte antwoord is A. 'n 1 coulomb lading wat by P geplaas is, sal 'n krag met grootte x newton in 'n rigting weg vanaf Q ondervind. Die vraag sê, die grootte van die elektriese veld by 'n punt P vanaf 'n positiewe puntlading Q is x newton per coulomb. Nou kyk na al vier die opsies, A, B, C en D. Al vier verwys na 'n positiewe lading wat by P geplaas word. In die geval van A en C is dit positief 1 en B en D positief 2 coulomb. So al vier sal 'n afstotende krag ervaar. Met ander woorde, dit sal 'n krag wees in 'n rigting weg vanaf Q. So dit beteken, dit kan of A wees of B. Dit kan nie C wees nie en dit kan nie D wees nie. So A en B is reg wat die rigting betref. Volgende moet ons die grootte van die krag bepaal. Op jou formuleblad sien jy hierdie vergelyking wat verband hou met die elektriese veld by 'n punt. Dis 'n definisie wat jy uit jou kop uit moet ken. Die elektriese veld by 'n punt is die elektrostatiese krag F wat per eenheidspositiewe lading Q wat by daardie punt geplaas is, ondervind word. Ons gaan hierdie vergelyking gebruik om die grootte van die krag te bereken. Kom ons herskryf daardie vergelyking. F is gelyk aan E maal met Q. In die geval van A gaan F gelyk wees aan die grootte van die elektriese veld en dit is X maal met die grootte van die lading en dit is 1 coulomb en 1 maal X is gelyk aan X. Jou eenheid is Newton. Met ander woorde, A is korrek. In die geval van B is F gelyk aan X, want dit bly die grootte van die elektriese veld, maal met 2, want dit is 2 coulomb en dit gee vir jou 2x en nie 'n kwart x nie. So B is met ander woorde verkeerd.